Hallo, ek is Gerhardus Neethling van die Neethling Foundation. Ek wil net vandag vir julle 'n bietjie deurvat by die ASD en vir julle wys die ongelooflike behoefte wat die ASD het om 'n verskil te maak in kindertjies se lewens wat nie so bevoordeel is soos ons kinders by die huisie, en daarom wil ek ook baie baie dankie sê aan al ons verskaffers, almal wat deel is van die Neethling Foundation, om te help dat ons die mense kan help, die kinders kan help om dit 'n klein bietjie gemakliker te maak in hulle elke dag se roetine wat baie ongerieflik is. So kom ons gaan kyk 'n bietjie en nogmaals baie dankie vir almal wat 'n baie baie groot hand het om saam met die Neethling Foundation hierdie verskil te maak. Hallo, ek is Nikki Labuschagne. Ek is die bestuurder van ASD Sean Kelly, wat staan vir Association for the Sensory Disabled. Ons is vandag hier om vir julle te wys wat ons doen. Ons versorg kinders met erge gestremthede wat uit die gemeenskap kom. Dan die kinders kom hier een elke dag. Ons gaan haal hulle by die huis. Hulle kry hulle maaltye, hulle terapie en dan in die middag neem ons hulle terug. Dan uit hierdie organisasie het ons ook 'n kinderhuis begin waar kinders wat ook gestremd is, wat geen heenkome het nie, ook versorg word. Daar het ons nou 16 kinders. Vandag is ons ook hier om dankie te sê vir die Neethling Foundation wat ons projek aangeneem het om ons bussie te herstel. Ons het hom in 2010 gekoop. Dis 'n Mercedes Sprinter bussie. En hierdie bussie is baie belangrik om elke kind by hulle voordeur te gaan haal en in die middag weer terug te neem. En ons wil dankie sê aan die Neethling Foundation wat hierdie groot werk vir ons gedoen het om ons bussie weer nuut te maak. Ons is trots op ons bussie. Baie dankie. Hallo julle, ek is Dries Burger. Ek is die ondervoorsitter van ASD. En ja, dit is vir ons ongelooflik belangrik en ons is baie dankbaar vir die Neethling Foundation dat hulle vandag hier is en kan kyk wat ons doen. Ek is betrokke met fondswerwing vir die organisasie, so ek moet projekte doen om te help dat as die shortfalls kan klop, die gelde wat moet inkom. So ons kyk so na gemiddelde omtrent so van R60 000 'n maand wat ons moet bymekaar maak deur golfdae, deur jailbreak, deur danse en dan ook donateurs wat nou jaarliks vir ons geld skenk. So dis waar ek by betrokke is. Ons het vandag bietjie kom besoek af lê hier by die ASD Sean Kelly sentrum. Ons het laas jaar 'n golfdag gehou en ons hele foundation en die rede agter ons is om terug te gee in die Worcester en Boland gemeenskap. Die golfdag wat ons gehou het, se fondse het ons toe aangewend om vir die ASD bietjie te kom help. Ons het hulle bussie gevat. Daar het baie werk en aandag aan nodig gewees. Ons het die bussie heeltemal oorgerub en polish, nuwe stickers geplak, 'n hele nuwe diens oorgegee, baie herstelwerk ook binne in die bussie gewees. Een van die ander groot dele van die bussie was hulle het nuwe safety bells, 3-punt safety bells nodig gehad wat deel van die grootlikste uitgawe was, sodat die kinders net veilig kan beweeg as hulle in die bussie rondbeweeg, want die bussie gaan haal hulle elke dag by die huis, bring hulle skool toe en vat hulle weer vanmiddag terug na hulle huise toe. Ja, so dis ek wil amper sê 'n teken van baie baie behoeftes en om net weer so te besef hoe bevoorreg ons kan wees. Ek dink dit is ja, om jou oë oop te maak en dit te ervaar is baie erger as om dit net op sosiale media te sien. So dis definitief hartroerend wat ons sien en beleef, en wat ek ook kan sien is die ongelooflike liefde wat die ouens wat help, die tannies wat help hier om die kinders op te pas en vir hulle te help te leer sing. Daai was ook iets van hulle kant af. Jy bring dit nie in iemand uit, jy is so gebore. So ja, dit was vir my baie ooglopend om te sien die liefde van die carers aan die kindertjies. Daar's so groot behoefte hier en op baie ander plekke in die dorp. So ons wil net weer eens vir almal ook net dankie sê wat die Neethling Foundation ondersteun, wat by ons bydra, en ons hoop dat ons saam julle almal nog 'n pad verder toe kan vorentoe stap. Maar sonder hulle en dit wat ons probeer doen hierso gaan ons nie 'n verskil kan maak nie. So dankie vir julle.